Ek, soos ek vir jou gesê het, 67, toe ek 18 was, het ek vir Jesus aanvaar as my verlosser. En ek wil vir jou sê, al gebeur daar baie dinge wat die woord, wat die saad wil steel in jou lewe, wil ek vir jou sê, byt vas. Sê vir Jesus, praat met hom. Dis wat ons nou gou gaan doen. Kom ons bid saam. Jesus, ons kom na U toe. Elke kyker, ons kom na U toe. U sê, soek my terwyl ek nog te vind is. Roep my aan, ek is naby jou. Dankie Jesus, ons kom na U toe. U sê klop en vir jou sal oopgemaak word. Ons klop Jesus. Dankie dat U vir ons oopmaak. Vir elke kyker, dat hulle sal sien, U is die lewe. U is lewend. O Heilige Gees, dankie dat U hierdie woord lewend maak vir elkeen wat hierna kyk en luister. In die naam van Jesus. Dankie Vader. Nou, in my gebed sal jy agterkom, ek het met die Vader gepraat, ek het met Jesus gepraat, ek het met die Heilige Gees gepraat. En ek sê, Vader, ek vra dit in die naam van Jesus. Want jy sien, Jesus het die weg vir jou oopgemaak om skoon en rein voor die Vader te staan. Jy is heeltemal skoon. Ja, Kolossense 1 sê, Jesus het ons vlekkeloos en blaamloos voor die Vader kom stel. Geniet jou blaamloosheid en jou vlekkeloosheid, omdat Jesus dit gedoen het. Elke keer as jy iets verkeerds doen en jy weet dit is verkeerd, dan wil ek vir jou sê, met daai gedagte moet jy verder gaan en daardie selfde sonde sien aan die kruis. En daai selfde Jesus het opgestaan en die sonde oorwin. En daarom kan jy met groot vrymoedigheid opstaan, nie om weer te sondig nie, maar sou jy weer sondig, is dit weer daar. Die vergewing van sondes is daar vir jou. En hierdie wonderlike lewe wat Jesus vir ons kom gee, sal maak dat jy nie meer sondig nie, maar dat jy minder sondig. Want soos wat jy hierdie genade aanvaar, verloor sonde sy houvas in jou lewe. Ai, mooi loop, seën vir jou.